Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons besig om te kyk na die woordjie vriendelikheid in die vrug van die gees. Nou is iets van hoe leef jy as jy vol van Jesus, vol van sy Heilige Gees is. Kolossense 3 is vir my so mini vrug van die gees. Die woordjie vrug en vrug van die gees is nou nie daar nie, maar dit het iets te doen met klere wat jy aantrek. As jy vol is van Jesus. Hoor hoe mooi sê Kolossense 3 dit. Kolossense 3:12. Hy sê, julle is die mense wat God uitgekies het, wat hy geheilig het en wat hy lief het. Daarom moet julle die volgende soos klere aantrek. Liefdevolle deernis, vriendelijkheid, nederigheid, sagmoedigheid, geduld. Dit klink amper net soos die vrug van die gees, maar hy sê hierdie keer, dis die vrug wat uit jou gaan uitkom nie, hy sê dis klere wat jy aantrek. Nou, ons klere sê baie van onsself, jou rugby klere wat jy aantrek, sê wat 'n span ondersteun jou, jou sokker klere, jou sports klere sê wat jy gaan doen, jy stap met spierwit klere in 'n plek en dan vra hulle jou, kom jy van die Bulls af of van die tennis af, so jou klere sê baie. Nou sê hy, wat van ons trek die klere aan? Dat as mense jou sien en hulle sê, hallo, kom jy nou van Jesus af? Kom jy nou van sy vriendelijkheid af? Kom jy nou van sy liefdevolheid? Dit wys oral waar ek en jy is. En hier is my begeerte. Here, help my om Jesus elke dag aan te trek. Sy beeld, sy gelykenis, die manier hoe hy wil hê ek moet leef. Kom ek trek hom aan, elke oggend in my stilte tyd. Kom ek trek hom aan. Kom ons trek hom nou aan vir hierdie dag wat voorlê. Dat mense aan my sal herken. Wie ek verteenwoordig. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons om Jesus se beeld te gelykenis aan te trek soos klere. En oral waar ons kom, sal mense weet wie ons volg, wie ons ondersteun. Soos wanneer ek met 'n rugbytrui loop, sal almal weet wat 'n span ek ondersteun. Wanneer ek sportsklere aan het, sal almal weet wat ek doen. So ook as ek Jesus aantrek, vriendelikheid aantrek, deernis aantrek, geduld aantrek, sal mense weet ek kom van U af. Help ons daarmee, dank jy daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.